Agter die masker, deur Estia Rickert. Agter die masker voel ek verward, verlies verwond my hart. Woordeloos tree vir tree stap ek die pad. Agter die masker skreeu ek stil, stil. Hysterie borrel oor, laat my weerloos verward. Agter die masker loop die trane een een, probeer ek sin maak van alles. COVID, dood, verlies aan werk. Antwoordloos bly ek stil.